om na julle toe te kom in die wonderlike heilige naam van Jesus. Ek sê vir Suster Selma om so te preek is baie erger as om in die kerk te preek. Ag, ek gaan vir haar vra om vir ons te open met gebed, kind van die Here. Tree ook in dat die Here vanmôre sal werk, dat dit nie 'n mens sal wees nie, maar dat God se Gees vanmôre vir my en vir jou sal oortuig om hierdie pad te loop tot Jesus ons kom haal. Ek wil vanmôre vir jou sê, kom ons volhard, kom ons kry ons oë op die Here Jesus Christus, die volëinder van ons geloof. Asseblief, Suster Selma, open vir ons met gebed. Vader, ek kom in die wonderlike naam van Christus Jesus. Dankie, Jesus, dat ons vanoggend opgestaan het, dat ons lewe, dat ons gesond het, dat ons kan waardeer dit wat U vir ons doen. Bid vir vanoggend se diens, bid vir my man dat U hom magtig sal gebruik. Pleit ons onder die bloed en ek pleit elke hoorder daar buite onder die bloed en ek sê dankie, Here, vir hulle in Jesus se naam. Amen. Amen. Ek hoop alles is reg, dierbares, prys die Here. My tema vanmôre, ons lees saam met 2 Petrus 3 vers 7, maar my tema vanmôre, terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoe danig moet julle nie wees in julle heilige wandel en godsvrug nie? O kind van die Here, ek kan amper net die versie lees en dan kan ons vanmôre kyk, Here, hoe lyk ons wasgoed vanmôre voor U? Here, hoe lyk ons vanmôre voor U? Want ek sê weer, vir 'n mens kan jy wegsteek, kind van die Here, maar die oë van God deurgrond hierdie hele wêreld om hulle kragtig te ondersteun, wie se harte onverdeeld op hom gerig is. Het jy nog 'n onverdeelde hart, kind van die Here? Is jy nog, kind van môre? Het jy verhoog in die godheid of is jy besig om stadig terug te drywe, kind van die Here? Weet jy, Jesus se woord waarsku ons en sê, was jy maar liewer yskoud, maar nou dat jy lou is, gaan ek jou uit my mond uitspoeg, terwyl al hierdie dinge dan vergaan. O pastoor, ek moet nog 'n huis kry, my kar moet ek aan nog 'n ander kar koop. O man, my klere moet netjies wees, ek moet dan match to match aantrek. Al hierdie dinge gaan vergaan, kind van die Here, halleluja. Ons bly langs die begrafplaas en ek het baie, baie ryk boere gesien. Weet jy wat, hulle goede kom nie saam met hulle om nie, hy gaan alleen in daai graf aan. En teen daai tyd het ons al lankal voor die koning verskyn. Hoe danig moet julle nie wees in julle heilige wandel en godsvrug nie? Hoe danig moet ons wees in ons heilige wandel? Nie wanneer ek hier preek nie, kind van die Here, nie as ons in die kerk is nie, maar in ons wandel, in ons daaglikse wandel met ander mense, daar by jou werk. Hoe wandel jy by die werk? Word Jesus se naam verheerlik daar waar jy werk? En jou godsvrug, dra jy die vrug wat by die bekering pas? As jou draadjie gedruk word, as jou boompie geskit word, kind van God, watter vrug val uit jou? Halleluja. Ek wil vanmôre vir myself vra, Here, hoe lyk ek vanmôre? Hoe danig is my heilige wandel en my godsvrug voor die Here? Halleluja. Maar die teenswoordige hemel en die aarde, ek het gesê 2 Petrus 3 vers 7, maar die teenswoordige hemel en aarde is deur dieselfde woord as 'n skat weggelê en word vir die vuur bewaar teen die dag van die oordeel en die verwerf van die goddelose mens. Halleluja. Hierdie aarde gaan met vuur uitgewis word, kind van die Here. Ons weet nie hoe nie. Weet jy, as ons kyk, kind van die Here, wat in die wêreld aangaan, die oorloë en die gerugte van die oorloë en die bomme wat waai, dan besef ons, Here, die einde is so naby. Hierdie aarde gaan vergaan. Jou ou goedjies wat jy het, wat jy so aanhang en so aanbid, dit sal vergaan. Ek sê nie ons moet ons goed verniel nie, dis deur God gegee, maar ons goed moenie ons God raak nie. Halleluja. Prys Here, maar laat hierdie een ding, Julle nie ontgaan nie. Hierdie een ding ons nie ontgaan nie, geliefdes. Hoor vanmôre, geliefdes, dat een dag by die Here soos 1000 jaar is en 1000 jaar soos een dag. Hoor mooi vanmôre, God hou die aarde, die wêreld in die holte van sy hand. God is in beheer, kind van die Here. O pastoor, weet jy, jare terug toe sê hulle 2000 is die koms van die Here Jesus Christus. Man, ons is al amper weer in die helfte van hierdie eeu. Hy het nog nie gekom nie, want weer sê ek, weet jy, Vader God of Jesus sê, ek weet nie eers self die tyd nie. Dis net Vader God. O, ek wil vanmôre vir jou sê, jy weet nie wanneer jy gaan sterwe nie. O kind van die Here, ons kan nie kyk en sê nee wat, die derde wêreldoorlog gaan Suid-Afrika nie tref nie. Ons kan maar lewe soos ons wil. Nee, kind van die Here, skik jou om jou God te ontmoet. Geliefdes, een dag by die Here is soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. Halleluja. Ek wil weer sê, God hou die tye in sy hande. Halleluja. Ek wil vanmôre vir jou sê, ons dien 'n God, 'n almagtige God, die alles behoort aan hom, die hele aarde behoort aan hom, elke sekond behoort aan hom. Daarom moet ons elke sekond so lewe dat ons in heiligmaking, die Here God sal soek met alles binne in ons. Halleluja. Prys die Here, prys die Here. Ek hoop hy is reg, kind van God. Halleluja. Hy sê, die Here vertraag nie die beloftes, soos sommige dit vertraging ag nie. O kind van die Here, hoor mooi, God se genade is vanmôre vir my en vir jou. Halleluja. God is vanmôre sê, ek gee hom nog 'n tydjie. Weet jy, die vyeboom wat hy wou 'n vrug dra nie. Jesus sê, gee hom nog 'n jaar. Ag, ons gaan hom weer snoei en ons gaan weer kyk na hom, want ek wil nie hê dat een mens verlore moet gaan nie, maar dat almal gered moet word. Halleluja. Die Here vertraag nie die belofte soos sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig. Halleluja. Ek eer die Here vanmôre vir sy lankmoedigheid, dat hy vir my kans gee, kind van God. Halleluja. Hy moes my al lankal van hierdie aardkor afgevee het, maar weet jy, sy genade, sy lankmoedigheid is oor my, en ons is so vinnig om mense te oordeel, kind van God. Halleluja. En wil nie hê, o, dit is die wil van God dat die een mens verlore moet gaan nie. Pastoor, hoekom kataza julle ons, jy my dan altyd so oor siele? Hoor mooi, dit is God se wil dat daar nie een mens verlore gaan nie, kind van die Here. En voordat hy die klippe gebruik, moet hy my en jou gebruik. Wil jy nie vanmôre jou hande opsteek en sê, Here God, gebruik my tog asseblief, Here, skud my wakker, Here, dat ek 'n liefde sal kry vir 'n verlore gaande siel. Halleluja, man, ek wil vanmôre vir jou sê, dit gaan oor Jesus, dit gaan oor siele wat duisende per sekond val hulle in die hel, en omdat ons maar sit en sê, maar ek het genoeg. Halleluja. Kom kind van die Here, dat ons ook die lankmoedigheid van Jesus in ons sal kry en sal sê, Here, ek wil nie hê dat daar een mens verlore moet gaan nie. Dis soos die man wat op die strand gestaan het. Ek weet nie of haar krewe uitgespoel het of wat nie. En terwyl hy hulle een vat en teruggooi, toe loop haar man verby. Hy sê, man, jy's mal. Kyk haar man, hoe gooi jy dan nie goed terug? Hulle gaan almal doodgaan. Toe sê hy, weet jy, die een wat ek teruggegooi het, hy sal gered word. Halleluja. Wil jy nie vanmôre sê, Here, gebruik my, Here, dat ek daardie een sieltjie wat op my pad kom, dat ek hom sal gryp en dat ek hom na Jesus toe sal bring. Dis so maklik, man. Is net kom, kind van die Here, vir daardie persoon sê, kom ons bid saam, neem Jesus aan. Halleluja. Jy was ook mos 'n sondaar, man, en Jesus se genade was vir jou so groot. Waar is jy dan vanmôre? Maar dat almal bekeer Tot bekering moet kom. Halleluja. Ek sê weer, as jy dit nie vir iemand vertel nie, dan gaan daardie persoon se bloed miskien van jou hande geëis word, maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag. Ag, mag God tog help, man, wanneer hy my kom haal, dat ek gereed sal wees, dat ek wagtend sal wees. O, dat ek sal sê, Here, ek het lank verwag, maar U het vir my deurgekom, maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemel met gedruis sal verbygaan en die elemente sal verbrand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. O, my huisie gaan ek maak hom mooi, man, hoor mooi vandag. Maar eendag gaan jy hierdie huisie verlaat. Hoe lyk jou huis in die hemel, kind van die Here? Het jy stene opgestuur? Het jy gebid? Het jy God gesoek? Ek vra vanmôre, is daar een siel wat jy eendag voor God sal staan en hy sal sê, mooi so my kind, deur jou het hierdie persoon ingekom, man. Ek roem vanmôre op die Here. Jare terug, toe kry ek 'n profesie en ek het dit ingeknie. En pastoor Marius sê, daar gaan baie mense in die hemel ingaan en hulle gaan sê, dankie Johan, dit was as gevolg van jou. Toe het ek nog eers pê gesê, nee, ek het niks gepreek nie, maar ek het video's uitgestuur, want daar was 'n brand in my binneste. Ek wil nie alleen hemel toe gaan nie, halleluja. Terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoe danig moet julle wees in heilige wandel en godsvrug nie. O, wandel in die gees, dan sal ons die begeerlikhede van die vlees afsterwe, kind van God. Nader na die Here, weet jy, dit is soos twee honde. As jy vlees voer, die een hond vlees, dan raak hy sterker, maar as jy die geeshond voer, dan word hy sterk en hy oorwin die vlees. Ons gees moet sterker wees as ons vlees, halleluja, want die vlees en die liggaam wil sondig, maar die gees moet sê, nee, bid, soek die Here, sal jou sak en as uit, halleluja, man, ek kan nie meer op die vloer sit op die sak en as nie, ek het sommer die sak op my stoel gesit, en dan gaan sit ek daar en ek bid en ek soek die Here, halleluja. Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas, waardeur die hemel deur vuur sal vergaan en die elemente sal verbrand en versmelt. O, ek sê weer, kind van die Here, wees gereed vir Jesus. Maar ons verwag volgens sy belofte 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. O, die ou dinge het verbygegaan, kyk, alles het nuut geword. Weet jy, man, hier moes ek 28 jaar wag vir 'n geldjie. Ons wag nog steeds, maar ek weet, my Here sal gee, maar weet jy, daar is iets baie groter as dit, en ek kan nie dit mis nie. Ek kan nie, omdat ek hier nie moet so lank wag, my geloof in die Here te verloor nie, want ek wil vir jou vanmôre sê, ek moet kyk na my kroon. Hier is 'n lewe na hierdie lewe, halleluja. Daarom, geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, beywer julle dat julle vlekkeloos en onberispelik, halleluja, beywer jou om vlekkeloos. Here, ek wil nie meer vloek nie, ek wil nie meer kwaad nie, ek wil nie meer vuil gedagtes dink nie, ek wil nie meer skinder nie. Here, ek wil nie meer rook nie, ek wil nie meer drink nie. Ag Here, ek wil hierdie vleeslikheid in my liggaam laat afsterwe, sodat God se gees my sal help. Ek wil weer vanmôre vir jou sê, 'n sonde kom maklik, man. Sonde is baie keer ook lekker, maar ek wil vanmôre vir jou sê, om deur die gees te wandel is soveel lekkerder. As jy kan voel, ja, hy gee jou net so 'n drukkie op jou skouer en sê vir jou, mooi so my getroue diensknegt, oor min was jy aangestel, oor baie was jy getrou, volhard net. Ek wil vanmôre vir jou sê, volhard, bly vlekkeloos, onberispelik voor hom. En as jy dit op die oomblik voel, jy is nie so nie, gaan bely jou hart uit. Weet jy, die laaste paar weke, man, is ek besig met hartuitbelydenis, want ek wil nie die hemel mis nie. Ek wil vir jou sê, God se woord sê, nou is die weg. Baie sal probeer, nie omdat jy gesê het, Here, Here, sal jy ingaan nie, maar omdat jy die wil van my Vader gesoek het. Halleluja. En ag, die lankmoedigheid van ons Here, ons Here as saligheid, soos die geliefde broer Paulus ook met die wysheid wat aan hom gegee is, aan julle geskryf het. O, ag, die liefde van die Here. Steek jou hande vanmôre op en sê, Here, ek is nog aan die kant van die graf. Here, ek kan nog die liefde ervaar. Here, my naam is nog geskrywe in die boek van die lewe. Daarom gaan ek volhard, Here, om vlekkeloos voor U te staan. Halleluja, halleluja. Net soos in al die briewe, hy spreek daarin oor hierdie dinge, waarom sommige swaar is om te verstaan, want die ongeleerde en vervalste mens verdraai, net soos die ander skrifte, tot hulle eie verderf. O, kind van die Here, weet jy, partykeer vat mense een skrifgie en hy maak hierdie skrif die Bybel. Ek luister nou 'n rukkie terug iemand en hy vaar vreeslik uit, omdat mense sê, mense met tatoeëermerke en kettinge in neusringe en al die goed, dat dit verkeerd is. Weet jy wat sê hy? Hoor mooi, hy haal hierdie een ou skrifgie uit en hy sê, maar Jesus het dan ons name in sy handpalms gegraveer. Wat vergeet hy dan dat Jesus sê, ons mag nie merke in ons liggaam maak nie. Ons mag nie snye in ons liggaam maak nie, kind van die Here. Dit bly God se woord, die pastoor is Ou Testament. Ag man, asseblief tog, moenie verdraaid wees nie man, hou by God se woord, nou is die weg. O, baie sal sê, ek het dit amper gemaak, maar omdat jy nie gehoorsaam was aan die klein dingetjies nie, hoe kan ek die groter dinge vir jou gee? Halleluja. Ek wil dit sommer sê vanmôre, weet jy hoeveel mense sê, ek het nie nodig om my te laat doop nie, ek is as 'n babietjie gedoop nie, jy is nie besprinkel nie. Ander man staan daar by die rivier, doop die pastorie mense, en hy skreeu, hey Melanie, ek is ook gedoop. Hy sê, nee man, jy is nie gedoop, jy is gedraai clean. Halleluja, ek wil vanmôre vir jou sê, Jesus het vir ons gewys, Jesus het in die water gegaan, en hy is geonderdompel, en toe hy dit doen, toe is dit die eerste keer op die aarde wat die drie eenheid saam is. Vader God se Gees wat sê, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehaag het. Ons moet dinge doen wat God welbehaaglik is. Die tweede, die wat duif wat op hom kom sit het, as 'n bewys van die Heilige Gees wat saam gespreek het. Dit is die wil van God die Vader, om jouself te verneder, halleluja, en Jesus homself, nou dat julle dan vooruit weet, geliefde, moet julle op julle hoede wees, dat julle nie miskien meegesleep word deur die dwaling van sedelose mense en wegval uit julle eie vastigheid nie. O, hou die woord net soos jy hom gekry het, man. 'n Ander pastoor, Pastoor Kap het altyd gesê, glo die woord van, lees die woord van God net soos hy staan, dan doen jy hom net soos hy daar staan, dan sal jy ontvang net soos hy vir jou sê. Baie mense vat die beloftes en hulle het nie die beloftes en hulle lees net hierdie ou klein versies, wat noem hulle dit nou weer? Koringkorreltjies. Hulle is die heel dag met die koringkorreltjies. Weet jy, daar is die vermaning in die koringkorreltjies. Nee man, jy moet die hele woord lees. Halleluja. As jy die beloftes wil hê, dan moet jy gehoorsaam word aan die bevele wat die Here vir ons gee. Maar julle moet toeneem in die genade en kennis van ons Here Jesus en Saligmaker. Nee, wat ek is wel right soos ek is, man. Nee, ek moet ook toeneem in die kennis en die genade van Jesus. Weet jy, hoe meer ek besef hoeveel genade Jesus vir my het, hoe meer gaan ek genade het vir ander mense. Is dit waar vanmôre, kind van die Here? Want ek wil dit vanmôre vir jou sê, met dieselfde oordeel wat ons oordeel, gaan ons eendag geoordeel word. Moenie haastig wees om te oordeel nie. Steek die hand in die eie boesem en sê, Here, it's me, O Lord, standing in the need of prayer. Halleluja. Hy sê, maar julle moet toeneem in die genade en kennis van ons Here en Saligmaker Jesus Christus. O, ek is so bly vanmôre. Hy is my Jesus. Halleluja. Ek kan hom nie Jahwe noem nie. Ek kan hom niks anders te noem nie. Die engele sê julle moet hom Jesus noem, want dis hy wat die wêreld verlos van hulle sonde. O, hy is my Saligmaker. Elke dag is hy besig om aan my te werk dat ek nader sal word soos hy. Aan hom kom die heerlikheid toe, nou sowel as in die dag van die ewigheid. Amen. Ek wil vanmôre, ag kind van die Here, dis nie 'n lang preek vanmôre nie, maar ek wil vanmôre vir jou sê, dis iets waaraan ons kan kou vanmôre. Gaan herkou dit vanmôre en vra vir die Here, Here God, hoe staan my saak met U, Here? Is ek op die plek waar ek, Here Jesus, 'n glimlag op die gesig sit terwyl al hierdie dinge verbygaan? O Here, ons weet die woord sê ons is soos die gras aan die veld, in die blomme in die veld. Vandag is ons daar, maar môre is ons weg. Oh, halleluja, dat wanneer ons, kind van die Here, ons Jesus, ons Saligmaker moet ontmoet, dat ons gereed sal wees, halleluja, dat dit 'n blye dag sal wees. Dit kan nie 'n verskriklikste dag in ons lewe wees nie vir party mense wat dit miskien net nie gemaak het nie, kind van God. Weet jy, ek dink so aan 'n vroutjie, sy het mooi gesing, sy was 'n gospelsangeres met salwing, en weet jy, mense sê vir haar, man, jy maak te min geld, man, draai 'n bietjie en sing country en die goed, en weet jy, sy doen dit, sy sit haar voet in daardie vang net wat die mens die wêreld vir haar gestel het, want sy was 'n mooi meisie en sy het 'n mooi stem gehad, en skielik het sy duisende aanhangers. Prys die Here, daar gaan 'n godsman na toe en hy waarsku vir haar en hy sê vir haar, die Here het jou nie geroep om met hierdie goed besig te wees nie. Die Here het jou gesalf, geheilig om sy woord in musiek uit te bring. En sy sê, nee wat, dit betaal te min, ek kry nou goeie, kyk waarmee ek het, sy het vir haar persoonlike vliegtuig gekoop en 'n ou wat vir haar gery het, en weet jy, een dag ter, of een aand terwyl sy terugkom van 'n verskriklike konsert, man, ek wil vir jou sê, ek dink hy vliegtuig was vol gelei van die geld, halleluja, en sy was opgewonde, miskien nog 'n bietjie wyn gevat, ek weet nie, en 'n bietjie te kere gegaan het, en miskien nog 'n man of wat bietjie aandag nodig gehad het, en terwyl sy op pad is terug huis toe, toe moet sy haar God ontmoet, halleluja, en weet jy wat, ek weet, sy het voor die Here Jesus verskyn, en hy het gesê, kan jy dan nie onthou, my kind, dat ek jou geroep het tot heiligmaking nie? Mag Jesus Christus my en jou help, dat ons gereed sal wees terwyl al hierdie dinge dan verbygaan. Hoedanig moet julle nie wees in heilige wandel en godsvrug nie. Halleluja. Halleluja, Suster Selma, sluit vir ons af asseblief. Vader, ek kom in die wonderlike naam van Christus Jesus. Baie dankie vir hierdie kosbare woord, Here, dat die woord op ons ore van ons harte geval het, Jesus. dat ons vandag daaraan sal herkou en dit sal oordink in Jesus se naam. Amen. Mag die Here ons help dat ons nie net hoorders sal wees nie, maar dat ons daders sal wees, dat ons sal sê, Here, terwyl ons weet, hierdie tyd gaan so vinnig verby, Here, dat my wandel en my godsvrug U sal behaag. Kom van kind van die Here, kom ons maak Jesus trots. Halleluja, kom ons wees lief vir mekaar, kom ons dra mekaar se laste, en mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God onse Vader met ons wees en by ons bly. Here, help ons tog. Dat ons elke dag sal lewe. Sê Here, ag ek dink so een keer toe so saam met evangelis Jannie en ons is in 'n kleringgebied en daar's 'n ou oomie, hy het hier sy huis nie, dis 'n sinkkaaietjie wat opgeslaan is en hy sit teen daai kaie en toe ons om die huis loop en ons sien hom, toe loop die trane so by sy wange af, 'n ou grys oomie. En ons wil omdraai, sê nee, evangelis moenie omdraai nie. Evangelis Jannie vra vir hom, waarmee is jy besig? Hy sê, ek soek hierdie Jesus. Hy sê, ek soek hierdie Jesus. Ek vra, Here, daardie wolkie daar, kom jy nie miskien met daai wolkie nie, dat ek gereed sal wees. Kom kind van God, hoe terwyl hierdie dinge dan verbygaan, hoe danig moet julle nie wees in julle heilige wandel en godsvruggie. Mag Jesus julle seën, baie, baie lief vir julle. Die Here seën. Jammer dat ons nie vandag in die kerkdiens gehou het. Ek hoor dit reën nie nou nie. Maar mag Jesus julle seën. Baie lief vir julle. Die Here seën. Amen en amen. Mooi dagie. Amen. Baie goeie woord. Jy praat toch, ek dink nie nog goed.